verlang nog naar verlede zondag aan. Maar ik wil Here dank, ons is maar mensen en ons maak fouten, maar ik wil vanmorgen voor u lees in die woord van die Here in Markus hoofstuk 6. Terwijl ik so met die Here bezig is, glo ek nie daar is 'n meer gepaste boodskap in die tyd waarin ons lewe as dit wat die Here vanmôre vir my gegee het vir u nie. Gepas, dit pas by die omstandighede. Ek het al geluister na preke, dan preek hulle sulke groot woorde. As ek daar by die huis kom en ek vat die woordeboek, want ek kan nie daai woord verstaan nie en ek moet hom soek en ek verstaan, dan verloor daai preek eintlik sy krag. Maar ek wil die Here dank as mense, die evangelie is 'n eenvoudige evangelie. As jy klaar gepraat het, moet jy nie nog gaan woordeboeke lees en soek nie. Nou ek wil die Here dank vir hierdie evangelie. Die Here het dit vir die wyse en die verstandiges verberg en hy het vir die kindertjies gegee. Halleluja. En die kindertjies groei daarin. Halleluja, dis wonderlik. En vanmôre wil ek vir u lees in die woord van die Here in Markus 6. Gaan begin by vers 45 en ek wil net tot vers 51 vir u lees. Hy sê dadelik het hy sy disippels gedwing om in die skei te gaan en vooruit te vaar na die oorkant na Betsaida onderwyl hy die skare sou wegstuur. En nadat hy van hulle afskeid geneem het, het hy na die berg gegaan om te bid. En toe dit aand geword het, was die skei in die middel van die see en hy alleen op die land. En hy het gesien dat hulle swaar kry met die roei, want die wind was teen hulle. En omtrent die vierde nagwaak, het hy na hulle gekom, al wandelende op die see, en hy wou by hulle verbygaan. En toe hulle op die see sien loop, het hulle gemeen dat dit 'n spook was, en hard uitgeskreeu, want hulle het hom almal gesien, en was ontsteld. Toe spreek hy dadelik met hulle en sê vir hulle, hou goeie moed, dit is ek, moenie vrees nie. En hy het by hulle in die skei geklim en die wind het gaan lê. En hulle was by hulle self uitermate verbaas en verwonderd. Ek wil net tot sover lees. Hemelvader, ons dank U vanmôre vir die woord. Ons dank U vanmôre dat die woord van die Here is die waarheid en die waarheid maak 'n mens vry. Ek dank U vanmôre dat die woord van die Here sê in hierdie dag dat U gaan die woord gaan ook getuig eendag in die hemel. Die woord is gelouter deur die smeltkroes van die aarde en die Bybel sê dat hy's onfeilbaar bevind. In hierdie tyd waarin ons lewe, probeer die wetenskaplikes bewys dat daar is krake en daar is foute in die woord. Maar ek wil U dank in hierdie oomblik, Hemelvader, dat hoe harder hulle probeer om die foute uit te wys, hoe meer kom die waarheid van die Here aan die lig. Baie dankie vir die waarheid. Wil bid verheerlik Uself in en deur ons. Ek bely vanmôre my diepe afhanklikheid voor U, verberg my agter die kruis en dat die woorde wat ek spreek, Gods verheerlikend woord sal wees en die waarheid uit die woord. Ons dank U daarvoor, Vader, in die wonderlike naam van Jesus, dank ons U. Amen. Daar is mense in ons land en oor die hele wêreld wat lief is vir moeilikheid en wat lief is vir probleme. Ek het al vir iemand gesê by geleentheid, jy is 'n probleem, jy soek net 'n plek om plaas te vind. Jy's altyd in 'n ding. En dan as dit iets is wat die Here sy pad langs gestuur het, is dit 'n ander saak. Maar dis moeilikheid wat hy voorsoek. Kry altyd moeilikheid. Hy maak moeilikheid oral waar hy gaan. Hy is 'n probleem. Dit is net 'n plek om plaas te vind. Jy's te bang, hulle sê ook, daar's 'n spreekwoord wat sê, jy kry in elke familie daai ou, jy kan hom aantrek so mooi as wat jy wil, maar jy vat hom nêrens met jou saam nie, want jy gaan skaam kry. En ek wil die Here dank in hierdie oomblik, kinders van die Here, ons het ook in ons familie so aangetroude iemand. Hy is so siek, almal kry hom jammer, hy moet homself inspuit, sy diabetes, sy suiker is so hoog, hy kan beswaarlik, sy mond klou aan mekaar vas as hy praat. Maar weet jy, as daar 'n partytjie is, jy kry hom al ewig, hy kan dit nie meer dankie sê vir brandewyn nie. En daai goed en suiker is gif, dis soos gif wat jy by mekaar gooi, dis bittergevaarlik. Maar ek sê vir jou, as dit by drank kom, dan vergeet hy dat hy sy diabetes en hy drink hom en vir maande moet die familie vas en bid om hom uit die moeilikheid uit te hou. Maar hy soek daarvoor. En weet jy, ek sê altyd vir mense,
as jy vir moeilikheid soek, dan moet jy maar die pak kry wat daarmee saamgaan. Maar ek wil nou nie vanmôre praat oor moeilikheidmakers nie, ek wil die Here dank, ons sit hier op wit gewaste kinders van die Here, en hier is nou nie sulke modelle in die kerk vanmôre nie, glad nie, hier is geen sulke modelle nie, al die kinders van die Here is prachtig en mooi. Maar ek wil nou vandag met u praat oor 'n ander deel, oor probleme wat die kind van die Here pad langs kom, maar jy het nie daarvoor gevra nie. Daar kom dinge jou pad langs, probleme en stryd en siekte, jy het nie daarvoor gevra nie. Jy kyk na jouself en toch gebeur dit, jy word siek. Toch gebeur dit, hulle breek by jou huis in. Toch gebeur dit, hulle steel jou motor. Toch gebeur dit, daar gebeur dinge met die kinders, by die skool en dinge gebeur. Dis probleme wat een mens nie voor gevra het nie. Dit is net daar, dit kom jou pad langs. Ek wil die Here dank, as die Here my help, gaan ek nog binnen voor die einde van die jaar, gaan ek nog met u praat oor die lesse van God wat in die hemel voorberei is. Weet jy, daar is baie keer lesse wat God die kinders wil leer. Dis in die hemel beplan. Dis by die raadstafel van die Here voorbly, maar vanmôre gaan ek nie daaroor praat nie. Dit is maar net, ek noem dit net aan u. U moet uitkyk. Jy gaan net daai dag wat jy nie in die kerk is nie, gaan jy daai boodskap mis. Maar ek wil hê jy moet hier wees. Jy moet in die harte verwagting hê. Prys die Here se naam. Ek eet nou nog lamschenko. Ja, dit was lekker. Prys die Here. Ek voel nog ek rejoice in die Here as ek net daaraan dink. Glory to God. Maar die Here het elke diens en elke geleentheid, het die Here vir ons daardie iets spesiaals wat ons het. Vanmôre wil ek met u praat, kinders van die Here, oor daardie probleem wat jy nie na gesoek het nie. Dis probleme, dit is nie jou nalatigheid nie. Dis nie omdat jy onverantwoordelik was nie. Jy het jou deel gedoen, jy het gewaak en gebid. Iemand sê nou die dag vir my, pastoor, ons staan hier achter. Sy sê vir my, pastoor, ek het die bloed van Jesus gepleit oor my kar. En toe ek uitkom by die winkel, toes my skootrekenaar, toes hy gesteel uit die kar uit. Die kar staan daar, maar die rekenaar en alles wat daarin is, is weg. Glory to God. Weet die kinders van die Here, ek wil die vanmôre sê, ek wil die Here dank, terwyl ek dink aan hierdie geleese gedeelte, sien ek dat die disippels van Jesus het te make gekry met 'n probleem wat hulle nie gesoek het nie. Die Bybel sê, Jesus het hulle gedwing om in daardie skeid in te gaan. Dit lyk my Jesus, die Bybel sê op die een vers, in die een hoofstuk wat hy dit beskryf, sê hy het hulle ingedwing in die boot. Met ander woorde, hulle het nie 'n keuse gehad nie, hulle moes in die boot klim. En wat wonderlik is, as ek so daaraan dink en ek sien, dan sien ek dat hier kom die Here Jesus, en die Here neem nogal afskeid ook van hulle. Weet jy, afskeid is nie lekker nie. Dit is nie lekker as jy vir maande en vir jare saam met iemand te pad loop, en ewe skielik sê vir jou, hoor die vader bykie daar na die oorkant toe, ek groet julle hoor, sien julle later, gaan julle bykie alleen. Halleluja. En hier is hulle op die boot, hulle voel nie lekker nie, want Jesus, hy, die Here sê vir hulle, ek wil eers een bykie kyk, dat al die mense wat hier was by die ete, ek wil hulle graag wegstuur, gaan julle so lang na die oorkant toe. Nou weet jy wat my vandag tref? Hulle was gedwing om in hy bootjie te klim. En hulle het skaars weggetrek. Die Bybel sê, vroeg die aand, toe gebeur dit alreeds, dat die wind is teen hulle. Maar weet jy wat vir my treffend is? Ons kom met probleme vandag in die lewe, wat ons vandag in is. Dat jy ondervind moet probleme, ek het nou onlangs, het ons een groot krisis gehad, en net voor dit het ons een krisis gehad, in die pastorie en onder die kinders, en moet hierdie en moet daardie. Weet jy, goed wat jy nie voor vra nie, goed wat jy nie wil hee moet gebeur nie, in teendeel jy bid daarvoor, maar dit gebeur toch. En dan wonder een mens achterna, Here, maar hoe werk dit? En in daardie tyd, wanneer een mens in een krisis is, wanneer een mens in een probleem is, dan voel jy alleen. Sê maar amen. As jy 'n krisis beleef, dan voel jy alleen. Ek dink aan die pragtige prent wat aan baie mense se huise hang. Die voetspore op die sand. In die moeilikste tye, Here, het hy gekyk en ek was alleen. Here, in die moeilikste tye van my lewe, sien ek net een ry voetspore, Here. Waar was jy? Ek het so alleen gevoel. Wanneer een mens in 'n krisis is, en jy voel, Here, jy weet nie links of rechts nie, dan voel jy alleen, jy voel eensaam, dit voel asof Jesus van jou afskeid geneem het, Jesus het jou gelos, hy het jou een kant gesit, ek het baie keer met mense gepraat, dan sê hulle vir my pastoor, die Here het my weggegooi, sê ek vir hom, nie my vriend, jy maak 'n groot fout, die Here gooi niemand weg nie, maar in daardie oomblik, dan voel een mens alleen,
jy voel, Here, ek is alleenig in die stryd gewikkel. Here, ek het nie hulp, is daar nie tog net iemand nie. Ek het een dag toe praat ek met 'n pastoor een môre. En hy sê vir my, ek roep vir daag. En ek sê, o God, wil jy nie net met my praat? Wil jy nie net 'n paar woorde vir my sê nie? Hy sê, ek voel so eensaam, hy sê, ek voel verstote. Hy sê, ek voel, ek is alleen in die stryd. Hy is 'n pastoor, hy is 'n prediker. Dit gebeur met ons, dit gebeur met al die kinders van die Here, gebeur hierdie dinge. En weet jy, terwyl jy in daai probleem is, dan voel jy alleen. Nou moet jy weet, die disippels het in daai bootjie geklim, hulle is gedwing. Nou het hulle begin roei. En toe hulle so eind geroei het, Jesus is nie daar nie. Hulle redder, hulle verlosser, die een wat hulle lief gekry het, die een wat saam met hulle geslaap het, die een wat saam met hulle dinge gedoen het, prys sy lieflike naam, is skielik nie daar by hulle, hulle is alleen op die water. En die Bybel, as ek dit mooi lees vanmôre, dan sien ek, dat daar die hele nag deur, het daai storm gewoed. Die hele nag deur was die wind teen hulle. Maar weet jy iets, wat die Here vanmôre by my tuis bring, terwyl die disciples besig is om te roei, hulle sweet. Hulle dink hulle gaan ondergaan, daar's water in die boot. Hulle dink, Here, ons gaan dit nie maak nie. Hierdie storm gaan vir ons te groot wees. Ons gaan dit nie maak nie. Terwyl hulle so sukkel, terwyl Petrus ook seker vir Johannes sê, as Jesus nou hier was. Ek dink Johannes sê wat aan die bors van Jesus gelê het. Hy sê, Petrus, as Jesus net hier was. Petrus, Jakobus, as Jesus net hier was, hy sou iets gehad het. Jesus het 'n plan vir alles. Ek ken 'n geseënde broer. Hy's met 'n Portugese vrou getroud. En hy vertel vir my eendag, hy sê, daar's 'n krisis in die huis, groot krisis. En hy sê vir sy vrou, my vrou, moenie worry nie. Ek is 'n boer. 'n Boer maak 'n plan. Hy sê, vrou, moet jy niks bekommer nie. Ek is 'n boerseun, 'n boer maak 'n plan. Sy sê vir hom, ek is 'n Portugees. En 'n Portugees het 'n plan. Hy gaan nie 'n plan soek nie, sy sê, ek het 'n plan. Prys die Here. Ek sê vir die vanmôre, Jesus het 'n plan vir alles. Jesus het 'n plan, hy het 'n uitkoms vir alles in die lewe. En ek dink onder hulle, het hulle vir mekaar gevra, as Jesus daar maar hier gewees het, maar weet jy, Jesus is nie daar nie. Terwyl hulle sweet en hulle swoeg, en hulle onder mekaar praat, en hulle sien, nou ek wil vir hulle vanmôre luister wat ek vir u sê. As Petrus iemand was wat op die land gewerk het, en Johannes en Jakobus, dan kan ek het verstaan. Want as jy nie die eerste maal toe ek in die diepsee gaan, toe ek met die boot uitgaan, was ek vreesbevange. Ek het die water so gekyk in die massas, en toe ons nou so diep in die water in is, en ek kyk terug na die hawe toe, en ek sien niks meer nie. Ek sien net water. As ek noord kyk, sien ek water. As ek oos kyk, sien ek water. As ek wes kyk, ek sien water om my. Dis al wat jy sien. Jy sien geen gebou nie. Dan besef ek, jy is net so groot hoor. Dan besef een mens hoe klein jy is. Maar weet jy, Petrus, Jakobus en Johannes was vissers. Hulle was elke dag van hulle lewe, was hulle op die see, as die see toegelaat het. Hulle was vissermanne, hulle het die see geken, hulle het die golwe geken, hulle het die natuur van die see geken. Ek het 'n vriend gehad in Port Alfred, hy het 'n diepseeboot gehad, en as ek 'n kansie gekry het, dan het ek nou gaan hengel saam met hom in die diepsee. Maar hy was self so bang vir daai ding, pastoor Japie, dan klim ons almal aan boord, dan lê daai twee kragtige motors, hulle lê so in idle, die water maak so om hulle. Dan sê hy vir my, Ben, wil jy nie net gou skrif lees en bid nie? Weet jy, die golwe, ons moes al ingewees het. Dan sê hy vir my, joh, wil jy nie net gou, kom ons vra net gou bietjie, wil jy nie net gou vir ons een skrif, wil jy net gou bid? Dan denk ek myself, maar die ouwe die ding, hoekom het jy hom gekoop? Jy koop die ding, jy is bang vir hom. Weet jy, dan lees ek my Bybel, en ek, as ek nie Bybel het nie, dan onthou ek my skrif, en ek gee dit, en ek doen 'n gebed, en as die golwe reg is, die sewende een, het gebreek, hy is in, hy tel om is die grootte, en die sewende een, as hy in is, dan vat jy die twee motors, en as jy dit so wegdruk, ek sê vir jou, dit is die lekkerste gevoel, as hy hom so vat, dan vat hy dat stel die golwe so, gaan hy so, dis wonderlik, maar dis nou eers as jy gewoond is daaraan, hoor, as jy nou al 'n hele paar maal uit was, maar die eerste keer, en hierdie disciples,
Broer Martin, hulle het die see geken soos die palm van hulle hande. Hulle het geweet, hulle het gelewe uit die see. Hulle het die storms geken, hulle het elke facet, hulle was gereeld in storms. Maar daardie dag, toe laat die Here toe, dat hulle in 'n storm kom, wat hulle voel hulle vergaan. Daardie storm was groter as die normale. As dit 'n gewone storm was, sou hulle nie paniekerig geraak het nie. Hulle weet mos hoe om die storms te hanteer, want hulle werk dan elke dag op die see. Maar daardie dag, toe bestem God vir hulle 'n storm, wat hulle voel, Here, ons gaan dit nie maak nie. Ons gaan ter gronde gaan, Here. Waar is U? En hulle roep. En weet hier die Bybel sê, dat die hele nag, het daar die storm gewoed. Weet jy wanneer die uitkomste gekom? By die vierde nagwaak. Dis tussen 3 en 6. Die ander Bybel sê, dit was by dagbreek. Dwars deur die nag, het daar storm gewoed. En by dagbreek, toe sien hulle eers daar kom uitkomste. Maar weet jy, wat is my boodskap vandag? Terwyl ons in die storm is, terwyl Petrus, Jakobus en Johannes en die disippels in die bootjie was, toe sien hulle die golwe, hulle sien die storms, hulle sien hulle gaan ten gronde gaan, maar hulle oë is verberg, want hulle kan nie so ver sien nie. Weet jy wat? Die Bybel sê, toe Jesus hulle groet, toe gaan hy klim op die berg. En die Bybel sê, terwyl hulle soek en sweet, terwyl hulle roei, terwyl hulle sweet afvee, terwyl hulle moet emmers water uitskip, toe sit Jesus rustig op die berg en hy kyk vir hulle. Die Bybel sê van vroeg aand af, toe sien die Here, hy sien, hulle is besig. Jy moet mooi kyk, gaan lees dit mooi, hy sê, en Jesus het op die berg gesit, toe sien hy die krisis wat hulle in is. Maar weet jy, wat vir my wonderlik is, hy sit daar op die berg, en hy bid, hy sê, Vader, dis my disciples daai. Vader, die Bybel sê, hy het op die berg gegaan en gebid, en terwyl die storm gewoed het, het hy kennis gedra. Moet nooit dink jy's alleen, as jy in 'n krisis is nie. Moet nooit dink jy's alleen nie. God sit op die berg, en hy kyk vir jou. Hy weet van jou. Hy dra kennis van jou. Hy bid vir jou. Die Bybel sê, in die oomblik is Jesus besig om vir my in te tree. Die Bybel sê, as ek Jesus' naam bely op aarde, dan bely Jesus my naam voor die engele van God, halleluja. Ek is nou besig om Jesus te bely. Weet jy, in die oomblik is Jesus besig om my te bely voor die engele in die hemel, halleluja. Prys die Here se naam. Hy nou voel ek lekker. Woo, glory to God. Om te dink nou, terwyl ek van Jesus praat, praat hy ook van my. Hy sê, Vader, sien hom raak. Ach, Vader, help hom. Jere, help hom, gee hom krag, want die Bybel sê, as ek sy naam bely, dan bely hy my naam voor die engele. Dis die Here wat ek dien vanmôre. Jy's nooit alleen nie. Jy kan nooit alleen wees nie, want hy's nie in jou skade weer nie. Hy's binne in jou hart. Prys die Here. In die Ou Testament het hulle swaar gekry. Koning Dawid sê, die Here is so naby, soos my skade weer in die regterhand. Weet jy wat sing ek? Hy's nie daar by my, hy's in my. Wie sal vir ons opklim na die berge? Wie sal vir ons neel daar in die doodryk om die woord van God te kry? Nee, sê die Bybel, hy's binne in jou hart. Hy triomfeer, hy's in ons harte. En terwyl ons so swaar kry, weet jy, dan sit Jesus. Die Here is nie 'n Portugees nie, hoor. Maar hy het 'n plan. Ek het nog maar 'n aardse insidentjie vir u vertel. Maar hy het 'n plan. God het 'n plan vir elke probleem. Voor jy hom kry. Weet jy wat sê my Bybel in Matteus 6? Hy sê, voordat jy bid, dan weet God reeds van die storm. Die Here het hulle gedwing. Voor hulle geweet het van die storm, het Jesus daarvan geweet. Die Here het geweet. Die duivel dink hy verras jou. Hy verras jou nie, want God weet lankal van die probleem wat jy het. Maar weet jy, hy sê, voordat jy bid, dan weet die Here reeds van daardie probleem. Is dit nie wonderlik nie? Hy is op die berg. Ek weet nie vanmôre wat is jou krisis? Ek weet nie wat is jou probleem nie. Ek weet nie wat is jou kwaal nie. Maar een ding wil ek vir die vanmôre sê. Jesus sit nie meer op die berg nie. Hy sit aan die regterhand van sy Vader en hy tree in vir ons, halleluja. En op die regte tyd, dan kom die plan. Dit voel uitgereg, dwars deur die nag en in die oggend, in die laaste nagwaak, toe kom hy geloop op die see, prys die Here, en hy kom aangestap na sy kinders toe. Weet jy, ek het ook al gevoel, my broer en my sister, ek het ook al gevoel in die probleem. Dan sien ek hier verskyn Jesus aan my, dan skrik ek my eskou, dan dink ek is 'n spook.
Halleluja, want hy kom so onverwags, kom hier by jou verby, glory to God. Weet jy wat is my vanmorgen wonderlik? Die woord van die Here sê vir ons, dat terwyl Jesus aangestap kom, toe kyk gaan hy so, hier is die boot, hy is in een storm, die storms woed, en hier kom Jesus aangeloop, en hy kyk ander pad, hy gaan by hulle verby. Die Bybel sê, Jesus maak, asof hy by hulle verby gaan. Dit lyk asof hy aan ander pad kyk, want weet jy wat wil hy hê? Hy wil hy moet vir hom sê, Here, ek soek jy. Here, kom nader na my toe. Weet jy wat is my treffend? In Lukas lees ek, by die Emmausgangers, terwyl die Emmausgangers, die twee Emmausgangers stap daar, Jesus is nou net gekruisig, hy is vermoor, hulle loop op die pad na Emmaus, en hulle begin praat oor die Jesus, oor alles wat gebeur het. En nou sê die een, dit is nou so hartseer, nou is hy dood, hy lê nou in die graf, ons het nou so hoop gehad, ons het nou so verwagting gehad, Jesus gaan al ons probleme oplos, hy gaan die Romeinse Ryk, gaan hy uitkanseleer, en alles gaan nou goed gaan, hy sê nou lê in die graf, hy is nou dood. Weet jy, terwyl hulle so loop, swartgallig, moedeloos, vertel vir mekaar, ai, ons het so verwagting gehad, nou lê in die graf, halleluja, die volgende oomblik toe stap Jesus saam met hulle, hy begin hulle vertel van Moses, en hy begin hulle vertel van alles, hy begin hulle te vertel, en die Bybel sê, hy sê, hulle erken dit eers later, toe hulle by die stad kom, en hulle moet in die stad ingaan, toe maak Jesus of hy verby loop, Jesus sê, maar hy maak of hy verby loop, broers en sisters, wat ek jou vanmorgen sê, ons had met een gentleman, Jesus is een gentleman, hy dwing om nie op jou af nie, die duivel dwing om op jou af, Jesus is a gentleman, halleluja, sometimes he play hard to get, but he want you to invite him in, en die Bybel sê, toe hulle by die stad moet wegdraai, toe maak Jesus of hy voorbij loop, bawaai jylle, sê nie, Here, dis laat, kom asseblief saam met ons, kom asseblief, Here, dis laat, en toe hulle aan tafel kom, toe sê hulle vir mekaar, wow, was ons harte die brandende op die pad, toe hy saam met ons geloop het, en die skrif uitgeleid nie, glory to God, is hy nie wonderbaar nie, my broer Moses, staan in Exodus 3, staan hy daar op die berg van verheerliking, hy staan op die berg, die van verheerliking van Sinai, en terwyl hy daar is, en hy sien die heerlikheid van God, die Bybel sê, dat sy gezicht het geblink, dat die mense, kon hom nie die gezicht kyk nie, vanweer die heerlikheid van God, en terwyl hy daar op die berg is, toe sê hy, o God, laat ek net die aangezicht sien, asseblief, o God, laat ek die aangezicht net sien, en die Here sê vir hom, nee Moses, ek gaan by jou verby loop, en ek gaan my hand voor jou sit, en as ek verby is, kan jy my van achteraf kyk, toe stap die Here, dit lyk asof hy verby gaan, maar hy is deel van jou, hy is daar, glory to God, is dit nie wonderlik nie, weet jy wat is vir my vanmorgen treffend, terwyl Jesus maak asof hy verby loop, en hulle skreeu, Here, hy's 'n spook, kan nie dink jy loop, dis moes onmoontlik, die vissermanne het nog al iets gehad, al was hulle ongeskoold, maar hulle het geweet, as jy een vis soek met een wyd in die water gooi, die ding sink, hoeveel te meer as een mens in die water klim, hulle het Jesus geleer ken as die mens Christus, en hulle het geweet, jy moet insak in die water, en daar is nie een manier nie, dit is die wet van die natuur, nou sit hulle op daar die boot, en daar kom iemand aangestap, en hy loop bo op die water, hy stap op die water, stap hy hulle tegemoet, halleluja, en toe hy by hulle kom, toe lyk het asof hy nou so wil verby gaan, maar die Here sien hulle benauwdheid, en in daar die oomblik, toe sê hy vir hulle, moenie bang wees nie, dis ek, ek is Jesus, glory to God, ek is nie een spook nie, ek is die Here van die leerskare, ek is die Here wat julle ken, halleluja, en die Bybel sê, toe hy inklim in hy boot, toe word die see kalm, toe is daar een rustigheid op die see, toe is die kalmte daar, ek is baie lief om die skrif te quoteer, waar ons die knegt Job sê, die stem van die Here bring die see in beroering, die stem lewe, vanweer die stem van God lewe die see, hy spreek een woord, en die Here verander alles, is dit nie wonderlik vanmorgen nie, maar weet jy, ek wil vir jy lees, dit is baie interessant, een mens moet nie net, my lewe rig ek in, volgens die 53 vertaling, en die 33, ek het die 33, jy kan hom kom kyk by die pastoor, hy is oud hoor, ek lees hom vir jare,
Die 53 vertaling, my lewe skik ek daar volgens. Ek preek daar volgens. Maar dis wonderlik baie keer om net so bietjie die ander Bybels te gaan kyk. Nou ek kyk vanmôre na die Amplified Bible en die woorde wat Jesus vir sy disippels gesê het is presies die woorde wat God vir Moses gesê het. Gaan kyk in die Amplified Bybel. Dit was my so mooi. Hy sê in die Afrikaanse Bybel sê dit nou nie so nie. Maar hy sê toe Jesus sê dit is ek, het hy nie gesê dis ek nie. Hy sê ek is wat ek is. Soos God vir Moses gesê het, wie sal ek vir die volk sê, het my gestuur om julle uit te lei uit Egipte land uit. En God die Vader sê, ek is wat ek is. Gaan sê vir hulle, ek is het julle gestuur. Ek is het die volk deur die woestyn gevat. Hy het deur die woestyn vir hulle gesorg. Ek is wat ek is, het hulle gevat. Hy het vir hulle manna gegee. Hy het vir hulle kwartels gegee. Hy het vir hulle water gegee. Die rots is gekloof vir die water. Hy het hulle veilig in die land ingebring. En hier sê die Here Jesus, hy sê daar by die storm, hy sê, ek is wat ek is. Hy het nie eintlik gesê, ek is Jesus nie. Hy sê, ek is wat ek is, volgens die Amplified Bible. En dit maak vir my so sin, asof jy vir hulle sê, want onthou die disciples het die wette van Moses, het geken van Moses hoor, hulle kom uit die era uit, hulle het het geken, hulle het geweet van Moses, ek is wat ek is. En eintlik sê die Here Jesus vir Petrus, Jakobus en Johannes, ek is wat ek is, wat die volk deur die woestyn gevat het, binne die beloofde land. Hy sê vir hulle, by die storm van die skuit, hy sê vir hulle, ek is wat ek is, en net soos Moses, saam met die manne, saam met Joshua, die land ingegaan het, net so sal ek julle bewaar. Ek sal elke storm in julle lewe, sal ek vir julle stil maak. Ek sal kalmte bring in die see, prys die Here. Weet jy, pastoor Japie, As Petrus en Jakobus en Johannes, as hulle nie in die storm was nie, sou hulle nie in die boek van Handelinge kon triomfeer nie. Dit was paad, dit was deel van hulle opleiding. Dit was deel, die Here wou gehad het, hulle moet daardeur gaan. Op grond waarvan kom Petrus by Tabitha, sy's 'n vrou wat dood is, glory to God, en hy gaan doen precies wat Jesus gedoen het. Jesus sê, hy stuur die ongelowiges uit, en hy gaan staan by Tabitha se bed, en hy stuur die ongelowiges uit, en dieselfde woorde wat Jesus gebruik, gebruik hy, en daar wek hy Tabitha op, uit die doodheid, halleluja, 'n man, want hy het by Jesus gesien, hy het gesien, Jesus doen dit, halleluja, hy die storms wat hy beleef het die Here toegelaat, weet die kinders van die Here, hoe gaan ons ooit sterk word, hoe gaan ons geestelike spiere kry, as jou pad met maanskyn en rose besaai is, daar moet tye kom, wat die Here toelaat. Nou die Bybel sê die Here versoek nie, maar luister na die woord van die Here. God versoek niemand nie, maar hoe sê die Bybel self dan? Jakobus sê, God sal nie toelaat, dat jy bo jou kragte versoek word nie. Met ander woorde, God laat hy storm toe in jou lewe. Want die Bybel sê, God sal nie toelaat, dat jy bo jou kragte versoek word nie. Hy sê, want saam met die probleem, stuur God die uitkoms. Maak dit vir die sin, halleluja. God versoek niemand, maar hy laat die duivel toe. Hy sê vir die duivel, daar's my knegt Job. Gaan doen aan hom net wat jy wil. Maar sy lewe is in my hande. Sy toekoms is in my hande. Sy 7 seuns en sy dogters het allemaal gesterf. Hy het al sy graan en goed verloor. Maar gaan kyk by Job 42. Gaan kyk hier daar. Die Bybel sê dat sy 7 dogters, die Bybel sê, dat sy 7 seuns en 3 dogters, die Bybel sê, in die hele Israel was daar geen dogters en kinders so mooi so syne nie. Die wat die Here agterna vir hom gegee het, gee die Here vir hom die beste, halleluja. En gaan kyk, sy rykdom was agterna baie groter as wat het ooit in sy lewe was. Maar weet jy vanmôre, ek is wat ek is, het vir Moses en die volk die pad wat loop. En vir Joshua saam met die volk veilig in die land ingebring. As ons, as kinders van die Here vanmôre, net kan besef, al gaan dit opdrand, wat is daai liedjie? Al gaan dit opdrand, al gaan dit afdrand, hierdie evangelie sal ek nooit laat staan. Hierdie evangelie sal ek nooit laat staan. Al gaan dit opdrand,
al gaan dit afdrand, hierdie evangelie sal ek nooit laat staan. O, hierdie evangelie, hierdie evangelie, hierdie evangelie sal ek nooit laat staan. Al gaan dit opdrand, al gaan dit afdrand, hierdie evangelie sal ek nooit laat staan. Halleluja, ek is wat ek is, is op die see. Uitkomst vir jou probleem is op pad. Hou net vas aan die Here. Uitkomst is op die pad vir jou. Jesus kom aan, want hy sien wat jy deurmaak. Hy sien hy smarte wat jy deurmaak. Hy sien hy ellendes wat jy deurmaak. Hy sien hy liefdeloosheid wat jy mee behandel word in die lewe. Die Here sien dit raak. God stuur uitkomst. Halleluja. Hoor wat ek vir sê. Ek is wat ek is, is in beheer. Ek is wat ek is, die Vader, was in die beheer deur die woestijnpad. Ek is wat ek is, is vanmorgen in beheer. Moenie kyk vir die storm nie. Kyk vir die een wat gaan aangestap kom in die storm. Weet jy, wanneer raak die evangelie lekker? As jy in 'n krisis is, en jy lê en dink, Here, ek wonder waar gaan die uitkomst hierdie keer vandaan kom. Here, hoe gaan dit hierdie keer gebeur? Here, hoe gaan dit hierdie keer gebeur? Weet jy, jy kyk nader aan met 'n verwagting. Met watter triek gaan die Here mee voor in dag kom? Prys sy wonderlike naam. Want hy is 'n waarmaker van sy woord. Hy sê niemand kan ons uit sy hand uitruk nie. Ons moet net by hom bly. Vanmôre bemoedig ek jy met hierdie woorde. Moenie kyk vir die storm nie. Don't look at what you're going through, but keep your eyes on where you're going to. Hallelujah. Don't look at what you're going through on this world, but keep your eyes on where you are going to, because Jesus is on his way. As hy jou nie kom verlos van jou probleem nie, dan kom hy ons toe kom haal, sodat ons kan wees waar hy is. Is dit nie wonderlik nie? Ek is wat ek is. Kan nie dink in die Nuwe Testament, kom sê Jesus eintlik, en ek lees dit vanmorgen, dit was my so mooi. Hy sê, wat is julle so bang? Ek is wat ek is. Wat is julle so verskrik? Ek is wat ek is. Weet jy, ek sê altyd vir mense, niemand op aarde kan God beskryf nie. Ek kan enigeen van julle beskryf. Wys my net jou bankstaat, sê my wat se werk jy doen, wat ek jou besigheid sien, dan gaan ek jou in 'n boks sit. Gaan vir jou presies skryf, hoe ryk is jy, hoeveel geld jy in die bank, hoeveel klere het jy, hoeveel alles, want ek kan jou in 'n boks sit. Maar jy weet niks van God af nie, jy weet net 'n bietjie. Die Bybel sê, julle profeteer net ten dele. Julle ken maar net ten dele. Julle ken maar net so ietsie van God. Nou hoe kan jy God in 'n boks sit? Jy kan nie. God is buite tyd en ruimte. Jy kan hom nie beperk nie, want jy kan hom nie beskryf nie. Hy is almagtig. Prys die Here se naam, is dit nie wonderlik nie? En hier is ons vanmôre in sy seën. En ons kan net die naam van die Here groot maak. Wil nie op die voete staan. En ons gaan 'n lied sing tot eer van die Here. En ons gaan God in hierdie oomblik dank dat hy is wat hy is, dat hy se waarmaker van sy woord. Gaan julle vanaand 'n bietjie kom ondersteun hierso. Hè? Gaan ons julle sien. Gaan ons julle sien almal vanaand. Ons kom. Bring iets saam. Bring 'n lied saam. Bring 'n getuienis saam en bring iets saam. As jy nou niks van daai goed het nie. As jy nou nie 'n lied het en jy het nou nie 'n talent of 'n gawe nie. Bring dan net vir die pastoor daar 'n baroon. Dan bring jy ten minste iets saam. Dan kan ek dit ook geniet, halleluja. Of as jy lampshank het wat nou lekker gaar gemaak is, bring dit vanaand saam. Dan bring jy ten minste iets na die huis van die Here. Glory to God. Is die Here nie wonderbaar nie? Ag, dis lekker in die huis van die Here hoor. Ek geniet elke oomblik. Ek sal preek tot vanaand toe as julle my die kans gee. Halleluja. Want God is so groot, prys die Here. Halleluja. Is die Here nie wonderbaar? Kom ons sing 'n lied tot eer van die Here. Sê vir die een langs jou. Ek is wat ek is. Is in beheer van my lewe. Nie die pastoor nie, nie die kerk nie. Ek is wat ek is. Die God van die kerk is in beheer van my lewe. Sê gou vir een langs jou, sê God is in beheer van my lewe. God is in beheer van my besigheid. God is in beheer van alles. Prys die Here. Halleluja. Pastoor Japie, God is in beheer van daai skool. Hemelie, gelukkig gaan ek nie sien of jou hare grys word nie, want daar is nie. Maar die baard is bietjie grys. Maar ek wil die Here dank, God is in beheer. Of jy jou nou bekommer daaroor, die Here is in beheer. God is in control. Halleluja. En die Here voorsien op sy manier. Mag die Here u seën. Mag die Here sy woord in ons harte seën. Halleluja. Is jy lekker om in die huis van die Here. Amen. Prys die